Hallo julle, ons gaan vandag voort met Psalms. Ons gaan aan met Psalm 13, Gebedsvertroue van Dawid. Vir die musiekleier, 'n Psalm van Dawid. Hoe lank, Hemelse Vader, sal U my altyd deur vergeet? Hoe lank sal U vir my U aangesig verberg? Hoe lank sal ek planne beraam in my siel, met kommer in my hart oordrag? Hoe lank sal my vyand hom oor my verhef? Aanskou tog, verhoor my, Hemelse Vader, my God, verlig my oë, sodat ek nie in die dood inslaap nie, sodat my vyand nie kan sê, ek het hom oorwin nie, en my teenstanders nie juig as ek wankel nie. Maar ek, op U goedertierenheid vertrou ek, my hart sal juig oor U heil. Ek wil sing tot eer van die Hemelse Vader, omdat hy aan my goed gedoen het. Tot sover. Psalm 14, Goddeloosheid van die mens. Vir die musiekleier, 'n Psalm van Dawid. Die dwaas sê in sy hart, daar is geen God nie. Sleg afskuwelik maak hulle hul dade. Daar is niemand wat goed doen nie. Die Hemelse Vader het uit die hemel neergesien op die mensekinders om te sien dat daar iemand verstandig is wat van God vra. Hulle het almal afgewyk, tesame het hulle ontaard. Daar is niemand wat goed doen nie, ook nie een nie. Het al die werkers van ongeregtigheid dan geen kennis nie, die wat my volk opeet asof hulle brood eet? Hulle roep die Hemelse Vader nie aan nie. Daar het skrik oor hulle oorweldig, want God is by die regverdige geslag. Die raad van die ellendige julle kan dit tot skande maak. Waarlik, die Hemelse Vader is sy toevlug. Ag, mag die verlossing van Israel uit Sion kom. As die Hemelse Vader die lot van sy volk verander, dan sal Jakob juig, Israel sal bly wees. Tot sover. Psalm 15. Wie mag vertoef in u tent, o Hemelse Vader? 'n Psalm van Dawid. Hemelse Vader, wie mag vertoef in u tent? Wie mag woon op u heilige berg? Hy wat opreg wandel en geregtigheid doen, en wat met sy hart die waarheid spreek, wat nie rondgaan met laster op sy tong nie, sy vriend geen kwaad doen nie, en geen smartrede uitspreek teen sy naaste nie, en wie se oë die verworpe veragtelik is, maar hy eer wat die Hemelse Vader vrees. Al het hy gesweer tot sy skade, hy verander nie. Wat sy geld nie gee op woeker en geen omkoopsgeskenk aanneem teen die onskuldige nie. Hy wat hierdie dinge doen, sal nie wankel in ewigheid nie. Tot sover. Psalm 16, God se hoogste goed, 'n gedig van Dawid. Bewaar my, o God, wat by U skuil, want by U skuil ek. Ek het tot die Hemelse Vader gesê, U is my Hemelse Vader, vir my is daar geen goed bo U nie. Maar aangaande die heiliges wat op die aarde is, sê ek, hulle is die heerlikes in wie al my behae is. Die smarte van hulle wat 'n ander God met gawes vereer, sal vermenigvuldig wees. Ek sal hulle drankoffers van bloed nie uitgiet en hulle name op my lippe nie neem nie. Die Hemelse Vader is die deel van my erfenis en van my beker. U onderhou my lot. Die meetsnoere het vir my in lieflike plekke geval. Ja, my erfenis is vir my mooi. Ek sal die Hemelse Vader loof, met my wat my raad gegee het. Selfs in die nag vermaan my niere my. Ek stel die Hemelse Vader altyd deur voor my, omdat hy aan my regterhand is, sal ek nie wankel nie. Daarom is my hart bly en my eer juig. Ook sal my vlees in veiligheid woon, want U sal my siel aan die doderyk nie oorgee nie. U sal nie toelaat dat U gunsgenoot verder verderwing sien nie. U sal my pad van die lewe bekend maak. Versadig van vreugde is voor U aangesig, lieflikhede in U regterhand vir ewig. Tot sover. Ok, Psalm 17. Gebed om redding. 'N Gebed van Dawid. Hemelse Vader, hoor 'n regverdige saak, let op my smeking, luister tog na my gebed, my onbedrieglike lippe. Laat my reg van u aangesig uitgaan, laat u oë regverdig sien. U het my hart getoets, dit in die nag ondersoek. U het my gekeer, u vind niks nie. Wat ek ook dink, my mond oortree nie. Aangaande die handelinge van die mens, ek het deur die woord van u lippe die paaie van die geweldenaar vermy. My gange het vasgehou aan u spore, my voetstappe het nie gewankel nie. Ek roep u aan, want u verhoor my. O God, neig u oor tot my. Luister na my woorde, maak u gunsbewyse wonderbaar, o Verlosser, van die wat by u regterhand skuil, vir teestanders. Bewaar my soos 'n oogappel, verberg my in die skaduwee van u vleuels, teen die goddelose wat my geweld aandoen, my doodsvyande wat my omring. Hulle het hul gevoel afgesluit, met hulle mond gespreek, hulle hoogmoedig. Nou het hulle ons in ons gang omsingel, hulle rig hulle oë daarop om ons op die grond uit te strek. Hy is soos 'n leeu wat begerig is om te verskeur, en soos 'n jong leeu wat in sy skuilplek klaar lê. Staan op, Hemelse Vader, gaan hom tegemoet, werp hom neer, red my van die gelose met u swaard. Met u hand van die manne, o Hemelse Vader, van die manne wie se deel in die lewe uit die wêreld is, en wie se buik u vul met u verborge skat, wie se seuns daarvan nog sat is, wat weer hulle oorskot aan hulle kinders laat agterbly. Maar ek sal u aangesig in die geregtigheid aanskou. Ek sal versadig word met u beeld as ek wakker word. Tot sover. Psalm 18. Danklied na oorwinning. Vir die musiekleier, Psalm van Dawid, die kneg van die Hemelse Vader, wat die woorde van hierdie lied tot die Hemelse Vader gespreek het, op die dag toe die Hemelse Vader hom gered het uit die hand van al sy vyande en uit die hand van Saul. Ek en hy het gesê, ek het u hartlik lief, Hemelse Vader, my sterkte. Die Hemelse Vader is my rots en my bergvesting en my redder, my God, my rots, by wie ek skuil, my skild en die horing van my heil, my rotsvesting. Ek roep die Hemelse Vader aan, wat loofwaardig is, en van my vyande word ek verlos. Bande van die dood het my omring, en strome van onheil het my oorval. Bande van die doderyk was rondom my, strikke van die dood het my teëgekom. Toe ek benoud was, het ek die Hemelse Vader aangeroep, en ek het tot my God geroep om hulp. Hy het my stem uit die paleis gehoor, en my hulp geroep voor sy aangesig het in sy ore gekom. Toe het die aarde geskud en gebewe, die fondamente van die berge het gesidder en geskud, omdat hy toornig was. Rook in sy neus het opgegaan, en 'n vuur uit sy mond het verteer, kole uit hom het gebrand. En hy het die hemel gebuig en neergedal, en donkerheid was onder sy voete. En hy het op 'n cherub gery en gevlieg, ja. Hy het gesweef op die vleuels van die wind. Duisternis het sy skuilplek gemaak, sy hut rondom hom, duisternis van waters, diktes van wolke. Deur die glans voor hom het sy wolke verbygetrek, haal en gloeiende kole. En die Hemelse Vader in die hemel gedonder, en die Allerhoogste het sy stem laat hoor, haal en gloeiende kole. En hy het sy pyle uitgestuur en hulle verstrooi, ja, sy bliksems in menigte. En hy het hulle verwar. En die beddings van die waters het sigbaar geword, en die fondamente van die wêreld is blootgelê vanweë u dreuning, o Hemelse Vader, vanweë die geblaas van die wind van die neus. Hy het uit die hoogte sy hand uitgestrek, hy het my gegryp, hy het my uit die groot waters getrek, hy het my verlos van my machtige vijand en van my haters, omdat hulle te sterk was vir my. Hulle het my oorval op die dag van my nood, maar die hemelse Vader was my steen, en hy het my uitgelei in die ruimte. Hy het my gered, omdat hy beha in my gehad het. Die hemelse Vader het met my gehandel, en na my gerechtigheid. Hy het na my vergelde, na die reinheid van my hande. Want ek het die wee van die hemelse Vader gehou, en die goddelose van my God afgewyk nie. Want al sy verordeninge was voor my, en sy inzettinge het ek nie van my verwyder nie, maar ek was opreg by hom, en ek was op my hoede vir my ongerechtigheid. So het die hemelse Vader my dan vergelde na my gerechtigheid, na die reinheid van my hande, voor sy oë. By die liefderyke betoon u uself, liefderyk by die opregte man, opreg. By die reine, rein, maar by die valse betoon u uself verkeerd, want u verlos die verdrukte volk, maar u verneder die oë wat hoog is, want u laat my lamp skyn, die hemelse Vader, my God, laat my duisternis opklaar, want met u loop ek 'n bendestorm, en met my God spring ek oor 'n muur. Die weg van God is volmaak, die woord van die hemelse Vader is gelouter, hy is 'n skild vir almal wat by hom skuil. Want wie is God buiten die hemelse Vader, en wie is die rots behalwe onse God? God is dit wat my met krag omgord, en my weg volkome maak. Hy maak my voete soos die herte, en laat my staan op die hoogtes. Hy leer my hande om oorlog te voer, sodat my arms 'n koperboog span. Ook het u my die skild van u uitredding gegee, en u regterhand het my ondersteun, en u neerbuigende goedheid het my groot gemaak. U het my voetstap ruim gemaak onder my, en my enkels het nie gewankel nie. Ek het my vyand agtervolg en hulle ingehaal, en ek het nie teruggekom voordat ek hulle vernietig het nie. Ek het hulle verbrysel, sodat hulle nie kon opstaan nie. Hulle het geval onder my voete. En u het my met krag omgord vir die stryd. U het my teenstanders onder my laat buk, en u het my vyande vir my laat vlug, en my haters het ek vernietig. Hulle het geroep om hulp, maar daar was geen verlosser nie, tot die hemelse Vader, maar hy het hulle nie geantwoord nie. Toe het ek hulle vermaal soos stof voor die wind. Ek het hulle uitgegooi soos modder van die strate. U het my gered uit die getwis van die volk. U het my 'n hoof gemaak van nasies, 'n volk wat ek nie geken het nie, het my gedien. Sodra hulle van my gehoor het, was hulle my gehoorsaam. Uitlanders het kruipend na my gekom. Uitlanders word kragteloos en kom met siddering uit hulle vestings. Die hemelse Vader leef, en geloofd sy my rots, en laat verhoog wees die God van my heil, die God wat my die wraak gee en volke aan my onderwerp, wat my red van my vyande. Ja, u verhef my bo teenstanders, u bevry my van die man van geweld. Daarom wil ek u loof, o hemelse Vader, onder die nasies en tot eer van u naam wil ek psalm sing. Hy wat die verlossing van sy koning groot maak en die goedertierenheid bewys aan sy gesalfde, aan Dawid en aan sy nageslag tot in ewigheid. Tot sover. Ok, Psalm 19, Openbaring in natuur en skriftuur. Vir die musiekleier, 'n psalm van Dawid. Die hemele vertel die eer van God, en die uitspaansel verkondig die werk van sy hande. Die een dag stort vir die ander 'n boodskap uit, En die een nacht kondig vir die ander kennis aan. Daar is geen spraak en daar is geen woorde nie, onhoorbaar is hulle stem. Hulle meetsnoer gaan uit oor die hele aarde, en hulle woorde tot by die einde van die wêreld. Vir die son het hy daarin 'n tent gemaak, en die is soos 'n bruidegom wat uitgaan uit sy slaapkamer. Hy is bly soos 'n held om die pad te loop. Sy uitgang is van die einde van die hemel af, om sy omloop tot by die eindes daarvan, en niks is verborge vir sy hitte nie. Die wet van die hemelse Vader is volmaak, dit verkoop die siel. Die getuienis van die hemelse Vader is gewis, dit gee wysheid aan die eenvoudige. Die bevele van die hemelse Vader is reg, hulle verbly die hart. Die gebod van die hemelse Vader is suiwer, dit verlig die oë. Die vrees van die hemelse Vader is rein, dit bestaan tot in ewigheid. Die verordeninge van die hemelse Vader is waarheid, tesame is hulle regverdig. Hulle is begeerlik as goud, ja, as baie fyn goud, en soeter as heuning en heuningstroop. Ook word u knegt daardeur gewaarsku, en u onderhouding daarvan is 'n groot loon. Die afdwaling, wie bemerk hulle? Spreek my vry van die wat verborge is. Hou u knegt ook terug van moedswillige sondes. Laat dit nie oor my heers nie, dan sal ek onbestraflik wees en vry van groot oortredinge. Laat die woorde van my mond en die oordekking van my hart wel behaaglik wees voor u aangesig, o hemelse Vader, my rots en my verlosser. Tot sover. Psalm 20, gebed vir die koning as hy optrek in die stryd. Vir die musiekleier, 'n psalm van Dawid. Mag die hemelse Vader u verhoor in die nag van benoudheid, mag die naam van God van Jakob u beskerm, mag hy u hulp stuur uit die heiligdom en u ondersteun uit Sion, mag hy dink aan al sy spysoffers en u brandoffers met welgevalle aangesien, mag hy u gee na u hart en al u voornemens vervul. Ons wil juig oor 'n oorwinning en die vaandels opsteek in die naam van onze God. Mag die hemelse Vader al u begeertes vervul. Nou weet ek dat die hemelse Vader sy gesalfde verlos. Hy sal hom verhoor uit sy heilige hemel met magtige dade van verlossing van sy regterhand. Sommige roem op die strydwaans en ander op perde, maar ons sal roem op die naam van die hemelse Vader, onze God. Hulle het in mekaar gesak en geval, maar ons het opgestaan en ons weer opgerig. Hemelse Vader, verlos die koning, mag hy ons verhoor op die dag as ons roep. Tot sover. Psalm 21, danksegging vir oorwinning. Vir die musiekleier, 'n psalm van Dawid. O hemelse Vader, die koning is bly oor die sterkte en hoe baie juig hy oor u hulp. U het hom die wens van sy hart gegee en die begeerte van sy lippe nie geweier nie, Sela. Want u kom hom tegemoet met seëninge van goeie op sy hoof sit, u 'n kroon van fyn goud. Die lewe het hy van u begeer, u het hom dit gegee, lente van dae, vir ewig en altyd. Groot is sy eer deur u hulp en majesteit en heerlikheid het u op hom gelê, want u maak hom baie geseënd vir ewig, u maak hom bly met vreugde by u aangesig, want die koning vertrou op die hemelse Vader, en deur die goedertierenheid van die Allerhoogste sal hy nie wankel nie. U hand sal al u vyande vind, u regterhand sal die haters vind, u sal hulle maak soos 'n vurige oond. As u verskyn, die hemelse Vader sal hulle verslind in sy toorn, en vuur sal hulle verteer. U sal hulle vrug van die aarde af verdelg, en hulle nageslag van die mensekinders af weg, want hulle het u met onheil bedreig, Hulle het 'n listige plan uitgedink sonder om iets uit te rig, want u sal hulle dwing om te vlug, met u boogsnare sal u mik op hulle gesig. Verhef u, Hemelse Vader, in u sterkte, ons wil u heldekrag eer met psalmsang. Tot sover. Psalm 22. My God, waarom het u my verlaat? Vir die musiekleier op die wysie van die hert van die daggeraad, 'n psalm van Dawid. My God, waarom het u my verlaat? Ver van my hulp, van die woorde van my gebrul. My God, ek roep bedags, maar u antwoord nie, en snags, en ek kan nie swyg nie. Tog is u die Heilige wat woon onder die lofsange van Israel. Op u het ons vaders vertrou, hulle het vertrou, en u het hulle uitgered. Hulle het u aangeroep en het ontvlug. Op u het hulle vertrou, en nie beskaamd gestaan nie. Maar ek is 'n wurm, en geen man nie, 'n smaad van die mense, 'n verag deur die volk. Almal wat sien, spot met my, hulle steek my lip uit, hulle skud die hoof en sê, laat dit aan die Hemelse Vader oor, laat hy hom red, laat hy hom bevry, hy het mos behaag aan hom. Ja, u is dit, wat my uit die moederskoot uitgetrek het, wat my veilig laat rus, het aan my moeder se bors. Aan u is ek oorgegee van my geboorte af, van die skoot van my moeder af, is u my God. Wees nie ver van my af nie, want die nood is naby, want daar is geen helper nie. Baie stiere het my omsingel, sterkes van Basan het my omring. Hulle het hul mond teen my oopgespalk soos 'n leeu wat verskeur en brul. Ek is uitgestort soos water, al my beendere raak los, my hart het soos was geword. Dit het ek gesmelt binne in my ingewande. My krag is verdroog soos 'n potskerf, en my tong kleef aan my verhemelte, en u lê my neer in die stof van die dood, want honde het my omsingel, 'n bende kwaaddoeners het my omring, hulle het my hande en my voete deurgrawe, al my beendere kan ek tel, hulle kyk, hulle sien met welgevalle op my neer, hulle verdeel my klere onder mekaar en werp tot die lot oor my kwaad. Maar die Hemelse Vader, wees nie ver nie, my sterkte, maak toch gauw om my te help. Red my siel van die swaard, my enigste uit die mag van die hond. Verlos my uit die bek van die leeu en uit die horings van die buffels. U het my verhoor. Ek wil u naam aan my broers vertel in die vergadering, u prys. Julle wat die Hemelse Vader vrees, prys hom, al die nakomelinge van Jakob, vereer hom, ja, vrees hom, al die nakomelinge van Israel, want hy het die ellendige van die ellendige nie verag en verfoei en sy aangesig vir hom verberg nie, maar hy het gehoor toe die hom aangeroep het om hulp. Van u kom my lof in 'n groot vergadering, ek sal my geloftes betaal in teenwoordigheid van die wat hom vrees. Die ootmoediges sal eet en die versadig word, hulle sal die Hemelse Vader prys wat na hom soek. Mag julle hart vir ewig lewe, al die eindes van die aarde sal daaraan dink en hulle tot die Hemelse Vader bekeer, en al die geslagte van die nasies sal voor u aangesig aanbid, want die koninkryk behoort aan die Hemelse Vader, hy heers oor die nasies. Al die grootes van die aarde sal eet en aanbid, almal wat in die stof neerdal sal voor sy aangesig kniel, en hy wat sy siel nie in die lewe kan hou nie, 'n nageslag sal hom dien. Dit sal vertel word van die Hemelse Vader aan die volgende geslag. Hulle sal aankom en sy geregtigheid verkondig aan die volk wat gebore word. Want hy het dit gedoen. Tot sover.